Is jy bang vir God? Bang vir sy grootheid, dalk sy straf, sy raaksien van wie jy regtig is, sy oordeel? Ek dink menige van ons is. En as hierdie vrees vir hom uit eerbied is, is dit goed so. Ons kan nie anders as om ontzag vir hom te hê nie. Maar wanneer ons vrees ons weghou van hom, dan mis ons iets. Dan mis ons sy hart van liefde. Soos I.L. de Villiers skryf: Ek skrik vir u brute krag, maar iets in u, ek weet dis sag. Want in die suising van die wind hoor ek u soms roep: My kind, my kind. Kom ons onthou weer vandag dat God God is, heilig, soewerein, oneindig groot en magtig. Maar dat ons groot Vader ook 'n moederhart het. 'n Hart wat elke kind van hom met onvoorwaardelike liefde toevou. Wat elkeen van ons wat val weer ophelp, vergewe. Wat elke stukkende hart wil troos en heel maak. Wat in elke mens sy genade en goedheid wil uitstort. Ja, God se hart is sag, baie sag, ook vir jou. Kom ons onthou ook dat God nie 'n outomatiese out of office reply het nie. Daar is nie 'n boodskap op sy foon wat lui: "Dankie vir jou oproep. Ek is tans nie beskikbaar nie, maar laat asseblief 'n boodskap en ek sal in geval van nood wel na jou toe terugkom." Nee, God is altyd daar. Derdens, God is nie net soms wanneer ek en jy oulik is, die regte dinge doen of in die kerk is, lief vir ons nie. Hy het ons altyd lief. Ja, wanneer ek en jy droog maak, is sy hart seer, want hy weet dat ons maar net onsself en ander daardeur benadeel. Maar ophou lief hê, dis nie in sy woordeskat nie. Wanneer jy met tye ver voel of alleen of ongelukkig is, kwaad is of te nagekom voel, sit dan net jou hart teen sy oor. Dis daar waar jy die doef doef van onvoorwaardelike liefde sal hoor. Ritmies, konstant, onophoudelik. 100% in pas met waar jou hart is. Kom ons bid. Here, my menswees is so ver verwyderd van U. En tog roep U my keer op keer nader. Vandag sing my hart: Nader, my God, aan U, nog nader by. Al is daar ook 'n kruis nodig vir my, dan sal my lied nog bly: Nader, my God, aan U, nog nader by. Want Here, vandag hoor ek U stem wat saggies roep: My kind, my kind. Amen.